ongelooflike tendens is op hierdie stadium, is commuting fathers in ryk gesinne. Dat ons kry dat mense gaan bly en daar's 'n hele kriteria. Jy moenie verder as 30 km van die lughawe af bly nie. Daar moet ongelooflike goeie skole wees in jou omgewing en dat jy in veiligheidswoongebiede of in veiligheid in 'n pragtige plattelandse omgewing wil bly. En hulle het oor die radio is die Parel saam met 2 ander plekke die amper die naaste aan hierdie kriteria wat hier aan voldoen word. Maar saam met dit sien ons dat paas in die oggende 4:00 Vrydag maandagooggend op die vliegtuig klim, iewers in Johannesburg of Durban gaan werk en laat Vrydag namiddag terugkom om by hulle gesinne te wees. En in so 'n mate dat jy 2/3 van jou tyd van jou kind se 18 jaar in jou huis dat jy mis. Dat hierdie paas 12 jaar van hulle kinders se lewe afwesig is. So dit is onder all walks of life dat daar gesinne is wat sonder paas moet groot raak en die ongelooflike impak wat dit het op kinders en op gesinne. Dan vriende gaan ons Dinsdag aand loop kyk die wêreld sonder 'n vrou en 'n gesin sonder 'n ma is ondenkbaar. Die rol van die vrou, die rol van die ma. En ek wil veral hê dat die van u wat tienerkinders het, jong meisies, dat u vir hulle sal saambring want ek praat rondom die rol van die vrou, rondom seksualiteit, haar rol as 'n volwasse vrou en hoe sy groot raak en haar plek vol staan in 'n samelewing. En dan woensdaagaande, jy hoef nie 'n ouma of 'n oupa te wees nie. Jy kan jonk ook wees, maar woensdagaand praat ek met die oumas en die oupas. Dat oumas en oupas is eintlik beter belyn en nader aan kinders as wat hulle eie ouers baie keer kan wees en beter opvoeders van hulle kinders. So 'n ongelooflike belangrike rol wat oumas en oupas in kleinkinders se lewe speel. En dan donderdag aand, vriende, gaan ons kyk na kinders, die rol van 'n kind in die huis, die rol van tieners, verhoudings, en wie is jy in die samelewing as 'n tiener? En dan Sondagoggend, vriende, volgende Sondagoggend gaan ons kyk na jou gesin as die boustene van 'n hemelse Suid-Afrika. Dan vat ek die hele gesin saam. So dis die Pinkster elke aand 6:15, as jy in ander gemeentes is, as jy vanoggend net hier vir die doop is en jy's nie regtig 'n Pinkster ou nie. Vriende, as jou gesin vir jou belangrik is en jou opvoeding en jou kinders en jou ouers en oumas en oupas kom woon hierdie week by, ek dink dit kan vir almal van u baie beteken. So baie welkom en ons gaan dan vanoggend daarmee begin. Vriende, kom ons staan op, dan sing ons lekker saam met die orgel. Ons het ook hierdie week se liedere so gekies dat u lekker nostalgiese liedere kan sing, dat ons lekker kan terugdink aan jou kinderpinkster, so ons het moderne musiek saam met halleluja's alles ingesit, maar een ding wat ons lekker gaan doen hierdie Pinkster, ons gaan baie lekker saam sing. So kom ons staan en sing ons Halleluja 444 en 486. Wat 'n vriend het ons in Jesus, hy wat in ons plek wil staan. Wat 'n voorreg om gedurende tot Gods troon deur om te gaan. Hoe verbeer ons toch die vrede, ag, hoe dikwels lei ons swaar. Net omdat ons nie ons nodig uitstort in Gods Vaderhart. Versoeking en beproeving, of as kwelling ons bedreig, laat ons nooit mismoedig word nie, laat ons bedes op wat sê. Nergens is 'n vriend getrouwer as hy wat ons nodig weet. Jesus voel met al ons swakheid en wil deel in al ons leed. So swak gedruk deur laste, onder kommer neergebuig,
indruk. As ons vriende ons versaak het, soek ons in gebed die Heer. Aan sy boesem is ons veilig, hy vertroos ons keer op keer. Toe moeders na Jesus sal kindertjies gebring het, wou sy discipels sal belet, gaan weg van die Heer. Maar Jesus het al eens en gaan en spreek al so vriendelik aan. Laat die kindertjies na my toe kom. Ek sal hulle aanneem en vashou aan my boesem. Ek sal die lammertjies bewaar, bedryf hulle nie. Elk kind wat my sy hartjie gee, verleen ek eenmaal ewe vrede. Laat die kindertjies na my toe kom. Hoe goed was die heiland om kinders te verwelkom, tog is daar baie nog wat om nie graag wil ek hê. Ook en nog nie die tyding bly van Jesus wat so vriendelik lei. Laat die kindertjies na my toe kom. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Here van die heiliges, U wat was en U wat is, ek sal sing. Ek sal sing.
Die liefde sal vir ewig staan. Die liefde sal my ook kom haal. Ek sal sing. Ek sal sing. Die Gees en die bruid roep uit, ons wag, ons smag, ons verlang na U Heer, na U Heer. Kom, Jesus, kom, vir die bruid, verheer die mens wat voor U staan. Kom, Heilige Gees, en reinig ons vir die bruiloft van die Lam. Jesus kom, Jesus kom, Jesus kom toch kom. Here van die ewigheid, oorwinnaar van die laaste stryd, ek sal sing, ek sal sing. U liefde sal vir ewig bly, die dag sal kom, die nag verdwyn, ek sal sing, ek sal sing. En die Gees en die bruid roep uit, ons wag, ons smag, ons verlang na U Heer, na U Heer. Kom, Jesus, kom, vir die bruid, verheer die mens wat voor U staan. Kom, Heilige Gees, en reinig ons vir die bruiloft van die Lam. Jesus kom, Jesus kom, Jesus kom toch kom. Vriende, kom ons sit. Ek glo in God die Vader, die almagtige maker van alles in die hemel en alles op die aarde. Ek glo in hierdie Vader met die wondernaam, ek is wat ek is. Werkwoordelik onvoltooid voortdurend God. Ek glo in hierdie Vader van wie Moses slegs die rug kon sien, toe hy gevra het, wys my U gesig. Ek glo in hierdie Vader, die God wat liefde is, en ons uit hierdie aard gevorm het tot vlees uit stof, en dit vervul het met sy Gees, sodat ons uit gewone mense saad, mense na sy beeld kan maak, om hierin onsself te wees, om lief te hê, sonder vrees. Ek glo in hierdie Vader wat die waters uit die hemel gee, as teken van sy Seun, sodat elke volk, wit en bruin en swart, in eie taal die Here kan loof, en heersend oor die skepping voort kan gaan, om groente en akkers te plant, daarvan te eet en te dank. Ek glo in hierdie Vader wat hom openbaar het in sy Seun, die mens wat tussen ons kom woon het as die waarheid teen die leuen, sien dan die mens, die geheim van my gesig. Ek glo in hierdie Seun, die timmerman van Nasaret, wat gekom het en kom om ons te ken, elkeen na sy naam, in die fynheid en die grofheid van sy grein, en in die jaringe van sy pyn. Ek glo in Jesus Christus, die mens na God se hart, wat God se wil gekies het om deur die haat en klein begrip van mense die doringkroon te dra, en van God geskei te word in die Godverlatenheid van Golgotha, die doderyk deurgrond het en opgestaan het, dat ons onvervreemd van God verby die dood ewig vry kan lewe. Ek glo in hierdie Jesus wat opgevaar het na die Vader en vandaar die sagte oordeel bring, omdat hy nader aan my is as wat ek aan myself is.
my kern ken, verby die vel tot in die chemie van die sel, wat weet hoe diep my blindheid is en my vashou, styf, teen die bruil van sy lyf. Ek glo in die Heilige Gees, die wind van God wat oor die leegheid van my lewe waai, en die koers bepaal, weg van myself, weg van Tarsus na die nood in Ninive. Ek glo aan die kerk wat uit Christus groei tot nuwe skepingswerk, om alle mense met geloof en hoop en liefde te verbind, aan die koninkryk van God se kind. Ek glo aan die gemeenskap van stikkende sondaars, wat kniel voor die heiligheid van God. Ek glo aan die vergifnis, dat genade altyd groter is as my sonde en geskiedenis. Ek glo aan die heropstanding van die liggaam, want ek glo in Christus. Ek glo aan die ewige lewe wat hier begin, en na die dood die blyde nuus bly sing. Kom ons sit so, vriende, dan aanbid ons hierdie God in die hemel deur te sing, in die hemel is die Heer. In die hemel is die Heer en sy glans is soos kristal. Hy is die heilige van God en hy heers oor die heelal. Daar is mag in sy woord, soos die waters dryf sy stem, soos die son op die see se blou, soos die rykdom van sy troon. En aan U is die mag en die heerlikheid en krag, en aan U is die eer en die lof wat U regeer. U regeer oor die heelal, U regeer oor ons lewens, U regeer oor is die engele om sy troon, verduister in sy sieraad, en die weelde van sy kroon. Daar is mag in sy woord, soos die waters dryf sy stem, soos die son op die see se blou, soos die rykdom van sy troon. En aan U is die mag en die heerlikheid en krag, en aan U is die eer en die lof wat U regeer. En aan U is die mag en die heerlikheid en krag, en aan U is die eer en die lof wat U regeer. U regeer. U regeer. U regeer. Vriende, mense maak geweldig baie van die regte vorm van die doop, maar mense maak teleurstellend baie min van die inhoud van die doop. Mense wil altyd, dit is asof, en dit is 'n wonderlike ding, dat mense hulle babas bring om gedoop te word. Maar mense dink, dit is soos 'n swemgala, dat dit is die volledige gala. As jy jou kind bring om gedoop te word, dan gaan jou kind sommer die verlossing daarmee saamkry, die kind gaan aan die kerk verbind word, jou kind is dan op 'n goue spoor geplaas vir die res van sy of haar lewe. En ons weet bloot dat dit net nie so is nie. Dat die doop, vriende, is maar bloot die induik in die swembad van die swemgala. Dat die ouer saam met die kind moet swem, dat die ouer die kind moet leer swem terwyl hulle swem. Om sodoende hierdie swemgala, hierdie groeiproses klaar te maak tot aan die einde.
En terwyl ons by die swemvoorbeeld is, vriende, is dit baie interessant en is eintlik nie interessant nie, dis baie hartseer om te sien dat jong mense, dat wanneer hulle in hulle tienerjare of verder en hulle drenkelinge raak van hulle. Drenkelinge raak as gevolg van die stormwaters wat hier rondom hulle in die lewe is. Stormwaters van dwelms, stormwaters van verslaafdheid aan PlayStations, stormwaters van selfoonpornografie, stormwaters van dagga wat op baie van die partytjies in hierdie parel van ons wonderlike hoërskole teenwoordig is. Stormwaters van jeug wat nie regtig hulle voete vind en weet waar hulle is in hierdie harde samelewing vir ons nie. Dis baie hartseer dat wanneer ouers op die boot staan, op die reddingsboot en hulle gooi die reddingsboei vir die kinders af en sê my kind, daar's die reddingsboei langs jou, gryp net daaraan en jy sal gered word. Met ander woorde, dat ons die woord vir hulle gooi en vir hulle sê my kind, die Here is lief vir jou, gryp net die reddingsgordel. Dat ons baie tieners en jong mense sien wat nie die lewensgordels gryp nie. Hoekom nie? Want as hulle groot geraak het in 'n huis waar hulle nie gesien het dat 'n pa en 'n ma vanuit die woord elke dag leef nie en nie gesien het dat pa en ma gryp na die woord as lewensgordels nie. Hoe sal hulle in die tye wat hulle besig is om te verdrink die reddingsgordel vertrou wat hulle nooit gesien het dat jy as ouer vertrou nie? Hoe sal hulle skielik op 16 of op 17 of 21 as hulle diep in die moeilikheid is vashou aan hierdie lewensgordel, as hulle opkyk na die boot en hulle besef, toe hulle nog op die boot was, het pa en ma hulle nooit geleer van hierdie reddingsgordel nie. En liewe ouers, ek wil nie op 'n negatiewe trant nie, maar dan is dit te laat. En weet u moenie moedeloos raak nie, want u kinders in die huis en die tieners en jong mense gaan teen die prikkelskop. Hulle gaan die grense toets. Jy gaan sukkel in die oggend om hulle wakker te kry en hulle in die kerk te kry. Jy gaan sukkel om 'n pad met die Here te stap. Hoekom is dit so? Want die mense natuurlike is om weg van God te groei. Om nie met God te verhouding. Die natuurlike ding in die mens, hoekom? Want dit gekom met die sondeval, is om nie die goeie te doen nie, maar die slegte. Paulus sê dit self. Hy sê die goeie wil ek doen, maar dis asof die slegte die hele tyd aan my deurklop. So dis normaal vir 'n tiener om te rebelleer en om te sê ek wil nie en weg te groei van God af. Die meeste van ons is deur daai proses. Maar vriende, as jou kind vastigheid begin soek in sy of haar lewe, dan wil hulle teruggaan na die norme en die waarde wat jy vir hulle vasgelê het en geleer het. Dan wil ek, liewe doopouers, vandag stil staan met die laaste woorde. Die groot sendeling dokter wat Afrika gereis het, Albert Schweitzer, het die volgende gesê. Hy het gesê, jou voorbeeld is nie die belangrikste ding in jou kind se lewe in terme van opvoeding nie. Hy het gesê, dis die enigste ding. Kinders is baie, baie fyn. Hulle maak nie soos ons sê nie. Hulle maak soos ons maak. Monkey see, monkey do. As hulle daar iewers met 'n dwelmnaald in hulle arms lê in 'n huis en hulle lewe is in disarray en die mekaar, dan kry hulle daai punt waar die ou in die varkhok, die verlore seun, waar hy gesê het, ek gaan teruggaan na my vaderhuis toe. Ek gaan teruggaan na wat ek in die huis geleer is. Ek gaan teruggaan na 'n pa wat ek in die oggende opgestaan het en gesien het hoe dat hy op die stoep of iewers met sy woord en stilte tyd besig is. Ek gaan teruggaan, want as dit vir my pa goed was, gaan dit waaragtig vir my goed wees. Liewe doopouers, hoe sien jou kinders jou raak? Hoe lyk jou verhouding met die Here? Want en hier is die laaste ding, en ek is nie negatief hier, vriende, maar ek sê dit altyd, dis beter vir jou kinders dat jy in die oggende hulle saam na die golfbaan toe vat, of saam na die malls toe vat, of saam na enige ander plek toe gaan vat en nie kerk toe vat nie, as wat jy in die oggende aantrek
hulle by die sonnaarskool gaan aflaai en jy ry mall toe of jy ry golfbaan toe. Want jy verwar jou kinders. Jou kinders is verward, want as dit vir pappa en mamma dan nie goed is, hoekom sal dit vir my goed wees? Liewe doopouers, is die grootste belofte wat jy vanoggend maak, dat jy vir jou kinders gaan voorleef. Want jy is die primêre sekuriteit en die primêre mense wat vir jou kind die pad na die hemel toe begelei. As jy dit nie gaan doen nie, moenie dink jou kind gaan by enige iemand. Dis genade as hy by een of ander rolmodel of 'n voog of 'n baie goeie onderwyser of 'n dominee sy lewe begin verander, maar primêr is jy daarvoor verantwoordelik. En ek wil vra vanoggend dat Hanno en Adri Botha na vore sal kom. Hulle gaan beloof dat hulle vir klein Lara so sal grootmaak, ook Fransman Talita Ellis, vir Mikaela en dan ook vir Mario en Chrisna Turin wat vir Chris Marie so gaan grootmaak. Kom staan hier voor by my. Hanno en Adri, julle is eerste, julle kan sommer net hier staan en vir my kyk, baie welkom. Talita en François en dan ook Mario en Chrisna Turin. Ek wil vra dat die drie vrae eers vir julle vra. Ek wil vir julle vra, glo julle in God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees, dat hy die drie eenheid is wat vir julle kinders vir julle gegee het? Glo julle ook aan die Heilige Skrif, die Ou en die Nuwe Testament, dat dit die manual is, die handleiding vir julle as ouers, maar ook vir julle kinders? Gaan hulle julle sien uit die woord uit lees en gaan julle vir hulle lering gee totdat hulle die dag 18 is en dit julle huis uit gaan? En beloof julle om as ouers te wees vir hierdie kinders en om elke dag groot te maak in die naam van die Here Jesus Christus? Adri, wat is hier op jou antwoord? Hanno? François? Talita? Chrisna? Maria? Ek wil vra dat die kinders ingebring word en terwyl die kinders ingebring word, gaan die sanggroep vir julle 'n mooi lied sing. is die Heer, waardig is die Heer, Hy is heilig, heilig, is die Heere almagtig, waardig is die Heer, waardig is die Heer, Ek wil graag al die oumas en oupas en kleintjies in die gemeente wat hier voor wil kom staan, julle het ver gekom, dis ons 'n gesinsnaweek, uitnooi om hier voor te kom staan en ringside seats te hê om te kyk hoe ons vir hulle doop. So ek wil vra, is daar van die mense in die gemeente is, oumas en oupas, dat julle asseblief sal vorentoe kom en hier kom staan. Julle kan maar kom. Al die oumas, oupas, kom staan hier.
Kan ek julle vra dat julle net hierdie kant so sal staan, dat die gemeente net sal sien as ek julle doop. Baie dankie. Dankie ouers. Lara Botha, ek doop jou in die naam van God die Vader. Ek doop jou in die naam van Jesus Christus, wat gesê het dat die kindertjies na my toe kom en moet hulle nie verhinder nie. En ek doop jou in die naam van die Heilige Gees. Amen. Nee, hierdie dingetjie het 1.2 kg geweeg as hy gebore is. Nee, ongelooflike klein. Michaela, ek doop jou in die naam van God die Vader, wat gesê het dat daar lig wees en daar was lig. Ek doop jou in die naam van Jesus Christus. Ek doop jou in die naam van die Heilige Gees. Amen. Sy is baie nuuskierig, vriende. Christmary, ek doop jou in die naam van God die Vader. Ek doop jou in die naam van Jesus Christus, wat sy lewe ook vir jou afgelê het. En ek doop jou in die naam van die Heilige Gees. Here, baie dankie vir die wonder van kinders. Dankie vir 3 pragtige dogtertjies vanoggend. Here, ek bid dat hierdie ouers hulle elke dag sal grootmaak in u teenwoordigheid. Ek bid dat hierdie dogtertjies nie sal anders kan as om u aan te neem nie, dat hulle op so vroeë ouderdom selfs al op die laerskool sal doen. Dat hulle 'n pad met u sal stap, dat hulle Suid-Afrika 'n beter plek sal maak. Ek bid vir die 6 ouers dat hulle elke dag sal weet, maar my voorbeeld, dit wat ek modelleer, is die belangrikste ding in my kind se lewe. Dankie Here dat ons die genade vandag vir u in aksie kan sien, dat u gekies het om mense lief te hê en hierdie 3 kleintjies in te sluit by die gemeenskap van die heiliges vanoggend. Die gemeenskap dat hulle deel van ons gemeente kan word. Help vir hulle ouers om hulle in 'n ontmoeting met u te bring. Ons vra dit in die wonderlike naam alleen. Amen. Ek wil vir die 3 paas vra dat julle die baba sonder die arm sal vat en die voor vir die gemeente sal kom wys hoe lyk ons nuwe gemeentelede, so Lion King, gooi hulle so in die lig op. En dan, vriende, dan gee ons vir hulle 'n lekker handeklap. Kyk gou hierdie 3 pragtige babas. Dit lyk my ons gaan 'n vredestyd binne, want dit is net dogtertjies, so dit is wonderlik. Ek wil graag vir Cordiale vra dat ons vir die ouers 'n Bybel sou oorhandig en geluk sê, en as julle klaar is daarmee, kan julle maar weer gaan sit. Baie geluk maar. Christus. Geluk. Ja. Franso? Vriende, ons wil graag net vir die doopouers en die dooppaartjies die volgende lied sing. Loof die Heer, hy is God, los sy heilige naam, laat alles in die groot heelal die Here loof. Ek wil die Here loof,
my hele hart. Ek gee al vertroup, weer nuwe krag. Hy het my sondes vergeef, en hy maak my sy kind. Laat alles in die groot heelal die Here loop. Ek wil die Here loof, loof met my hele hart. Ek gee al vertroup, weer nuwe krag. Loof o hemel die Heer, al die engele saam. Laat alles in die groot heelal die Here loof. Ek wil die Here loof, loof met my hele hart. Ek gee al vertroup, weer nuwe krag. Vriende, ek wil sommer vir Cheryl baie dankie sê. Cheryl, 'n ou bekende van die Parel, ons het vanoggend die Toringkerk en die Strooidak kerk weer in vrede bymekaar uitgebring. Die Maatie bring sy vrou, 'n pragtige mens, en jy hoor hulle, haar dogter elke oggend op RSG, Martelies, so dis vir ons 'n voorreg. Baie dankie, Cheryl, jy het so 'n pragtige stem. Vriende, ek wil vra dat ons vanoggend sal blaai na Efesiërs 5 vers 22. Ek gaan trouwens na 'n paar gedeeltes in die Bybel verwys, en ek wil vra dat u asseblief u Bybel sal oophou. Maar ons begin vandag by Efesiërs 5 vers 22. Efesiërs 5 vers 22, sê die volgende woorde: Man en vrou, wees uit eerbied vir Christus aan mekaar onderdanig. Man en vrou, wees uit eerbied vir Christus aan mekaar onderdanig. Die vraag vanoggend is, hoekom begin Paulus nie deur te sê man en vrou wees uit eerbied vir mekaar aan mekaar onderdanig nie? Met alle respek vanoggend, vriende, wat het Christus hiermee uit te waai? Hoekom sê Paulus nie vanoggend man en vrou wees uit eerbied vir Christus vir mekaar lief nie? Hoekom begin Paulus nie deur sê man en vrou wees uit eerbied vir Christus vir mekaar, gee vir mekaar respek of begrip of onvoorwaardelike aanvaarding nie? Hoekom begin Paulus by die woorde man en vrou wees uit eerbied vir Christus aan mekaar onderdanig? Want die woord onderdanigheid, vriende, vorm die kern van ons hele samelewing. Maar dit vorm ook die kern vanoggend van jou huwelik en van die liefdeslewe waarin jy is. En as jy al ooit daaroor gedink of gewonder het, die woord onderdanigheid, vriende, is ook die kern van alle sondes. Die teenoorgestelde daarvan. So jy moet nie dink die kern van sonde is moord nie. Nee. Die mense moor omdat hulle nie onderdanig wil wees nie. Jy moet nie dink dat Saddam Hussein het Libië ingeval, Kuwait ingeval
maar net oor die olie nie. Nee, dit gaan omdat hy meer wou hê, omdat hy in 'n magsposisie wou gewees het. En daarom, vriende, dat gaan u moet onthou wat ek nou sê, want daar gaan van u sit en wonder deur die diens, is elke liewe lering en elke liewe preek wat in teenstand of hierdie wil weer lê van onderdanigheid in die huwelik, is verkeerd en 'n sonde en ten diepste die oorsaak vir die samelewing, die onderdrukking van vrouens, die geweld binne gesinne, elke liewe verkrachting, elke liewe vrou wat in 'n korporatiewe besigheid minder betaal word as mans, elke liewe disloyale vrou in 'n huwelik omdat haar man haar onderdruk en omdat haar man sy is 'n soort van die slaaf in die huis. Elke liewe gesinsgeweld, die kern daarvan, die vertrekpunt daarvan was vanuit die Christelike filosofie. Baie hartseer om dit volgende te sê. Dis vanuit die kansels waar ons vir jare lank Efesiërs 5 verkeerd aan mense verkondig het. Trouwens, in 'n moderne 2019 en 2018 sal jy nog steeds hoor dat iemand soos Angus Bachen, iemand soos op die vorige algemene synode, dat selfs mense in terme van in kerkkringe kleitrap met hierdie gedeelte. Want dit gaan daaroor dat daar gesê word, maar die man is die hoof van die huis en die vrou is die onderdanige een. En daarom, vriende, kring dit uit vanuit hierdie godsdienstige filosofie na die gesamelewing, en daarom vernietig mense mekaar, en daarom word vrouens onderdruk, omdat ons bloot net die Efesiërs 5 vers 22 en verder verstaan nie. Terwyl ons nou besig is met hierdie teksgedeelte, kom ons lees vers 25, wat sê die gedeelte vers 23 oor die man. As u Efesiërs 5:22 daai hele perikoop gaan lees, gaan doen dit bietjie deur die week in die stilte tyd, sal u sien die woordjie wat die meeste voorkom is die woordjie soos. Soos. Elke vers het amper 'n soos in. Soos wat of soos. En die oomblik as jy die woord soos hoor, moet jy weet, twee goed word met mekaar vergelyk. Pere is nie soos piesangs nie. So jy vergelyk die twee goed mekaar. En Paulus vergelyk elke vers, het hy 'n vergelyking binne in die vers. So wat sê hy van die man? Vers 23. Ons hoef glad nie daaroor te twyfel nie. Daar staan die woorde, die man is die hoof van die vrou, soos Christus die hoof van die kerk is. Hoor u? Soos, in dieselfde manier is ek die hoof van my huis. Hoe? Soos Christus die hoof van die kerk is. Dan vers 25 lees ons, wat beteken hierdie hoofskap? Mans, julle moet julle vrouens lief hê, soos Christus die kerk lief gehad het en wat gedoen het. En ons hou daarop lees, en sy lewe vir sy kerk afgelê het. Liewe mans, vanoggend, ek en jy is die hoof van die huis, as ons soos Christus die hoof is. En wat het Christus gedoen vir sy kerk? Hy het sy kerk se voete gewas. Hy het sy kerk se kindertjies op sy skoot gelaai en op die grond gaan sit. Hy het sy kerk se melaatsheid aangeraak. Toe die kultuur van daai tyd gewees het dat jy 15 meter van 'n melaatse af moes bly, het hy gegaan en sy kerk se sere aangeraak. Hy het vir sy kerk kos gegee. Hy het vir sy kerk gesond gemaak. Hy het by sy kerk se graf gestaan en huil. Maar wat het hy op die ou end, en wie is sy kerk, vriende? Ek en jy is sy kerk. En wat het Christus op die ou end vir sy kerk gedoen? Die grootste offer, hy het as 'n kaal man aan die kruis gehang vir sy kerk. Daarom, liewe man, sê die Here vandag, ons is die hoof van ons huis, soos wat Christus die hoof van sy kerk was en sy lewe vir sy kerk afgelê het. So, liewe oupa en pa vanoggend, as jy 'n pa en 'n hoof van jou huis moet wees, is jy die hoof? Slaaf. Is jy die dienende een? Is jy die van onder af, die omgedraaide piramied hoof van die huis? Sien jy toe, en ons maak dit baie prakties in hierdie week, sien jy toe dat daar vrede is tussen jou vrou en die kinders in die huis? Sien jy toe dat jou tienerseuns met mekaar in vrede leef? Sien jy toe dat jy help dien, dat jy 'n doek omruil waar jy 'n doek ruik, want 'n man het ook ons 'n neus. Het jy agtergekom, man het ook 'n neus, nee. Okay. Dat jy kan help met die kos terwyl jou vrou besig met die kinders, dat jy kinders skool toe kan ry,
dat jy kan gaan inkopies doen, dat jy 'n dienende hoof van die huis is. Maar vriende, wees uit eerbied vir Christus aan mekaar onderdanig. Waarvan af kom dit? Ek wil hê dat u totaal al sal terugblaai na Genesis 1 vers 26 tot 28. Die tweede bladsy in die Bybel, want dis waar alles gebeur en begin het. Genesis 1 vers 26. En vriend, jy kan so lank daai eerste skyfie op die bord sit as jy omgee nie. Dankie. Genesis 1 vers 26, vriende, kom ons kyk gou daar. Toe het God gesê, kom ons maak die mens as wat? Ons verteenwoordiger, ons beeld, sodat hy kan heers oor die vis in die see en die voëls in die lug, die makdiere, die wilde diere en al die diere wat op die aarde kruip. God het die mens geskep as sy verteenwoordiger. Kom ons sê hy verder, as beeld van God het die mens geskep, man en vrou het hy hulle geskep. Toe het God hulle geseën en vir hulle gesê, en let gou op die orde van die woorde. Eerste ding wat hy vir die mens sê is, wees vrugbaar. Word baie, bewoon die aarde, en dan sê hy, bewerk die aarde. Liewe paas, ons draai daai sequence om. Ons sê, nee, my werk en my inkomste en die brood wat ek op die tafel sit, is die belangrikste rol wat ek in die huwelik het, en ons gaan môre aand baie daarna kyk. Nee, liewe paas, volgens Genesis 1 vers 28 staan daar, ons moet eers vrugbaar wees, ons is eers in die huwelik, jy's eers man van jou vrou, want as jou huweliksbodem uitval, dan val alles in jou lewe, jou besigheid, jou alles. Gaan vra vir Tiger Woods, van die beste golfspeler in die wêreld tot die 36ste beste golfspeler, nadat hy 'n affair gehad en sy vrou verneem. Dis jou eerste roeping op aarde, paas, is jou huwelik. En dan kom jou besigheid en die werk waarin ek leef. Heers oor die vis in die see, oor die voëls in die lug, oor al die diere van die aarde en ook die diere wat op die aarde kruip. Vriend, kan jy vir ons daai eerste een opsin? Met ander woorde, vriende, jy kan maar om heeltemal dat deurrol gou die eerste ene. Die hemelse drie eenheid werk so. Dis God die Vader, Jesus Christus en die Heilige Gees. En vanuit daai drie eenheid skep hulle. Vers 26 sê, kom ons maak mense na ons beeld. God sê nie, kom ek maak die mens nie. Hoekom nie? Want die ontologiese, dit beteken die wese van God, is altyd 'n verhouding. Dis altyd God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Jy kan maar laat deurgaan, vriend. En die hemelse drie eenheid, vriende, word weerspieël in die aardse drie eenheid. Naamlik, wat is die aardse drie eenheid? God, man en vrou. Dit is soos daai blad wat die kindertjies in die kleuterskooltjie altyd so geverf en druk ons dit toe as jy hom oopmaak as 'n skoenlapper. Vriende, wanneer die wêreld na jou huwelik kyk en hulle sien dat jy onderdanig is aan jou vrou en sy onderdanig is aan jou man, is dit 'n direkte refleksie na die hemelse drie eenheid. Het jy al ooit daaraan gedink dat mense kan tot geloof en bekering kom deur net na jou huwelik te kyk? Want as hulle sien dat jy in nederigheid jou man en vrou dien, dan sien hulle iets anders as waarin hulle gewoond is. Dan sien hulle dit, ons het dit nog nooit in die wêreld gesien nie, so hierdie moet 'n bonatuurlike of 'n hemelse drie eenheid wees. Mense, God, die drie eenheid in die hemel word weerspieël deur die huwelik wat ek en jy met ons vrouens het. Vriende, en kom ons gaan verder. Waar gebeur toe al die slegte goed? Genesis 3. As jy daarna gaan kyk, vers 1. Die slang was listiger as al die wilde diere wat deur die Here God gemaak is en het vir die vrou gevra. En vriende, soos ek al in die kerk gesê, die duiwel begin altyd met 'n leuen. Waarmee begin hy? Het God werklik gesê, julle mag van geen boom in die tuin eet nie? Dis wat hy begin by die leuen. Waar hy dit uitgedink het, weet net hy, maar really vra hy vir, is God so onregverdig dat julle in hierdie pragtige tuin mag woon en dat julle van geen van hierdie vrugte eet nie. En dan moet die vrou, moet sy terugpeddel, met ander woorde, want sy is nou klaar gemanipuleer met 'n leuen. Toe sê die vrou die slang geantwoord, ons mag eet van die vrugte van die bome in die tuin.
God het net gesê, ons mag nie eet van die vrugte van die bome in die middel van die tuin nie, en ons mag dit nie aanraak nie, want dan sterf ons. En vriende, hier kom die vers wat die totale lewe se sonde veroorsaak. As jy wil weet, waar is die oersonde? Wat is die eerste sonde? Wat is onderliggend in alle sondes in hierdie wêreld? Die sambreel oor alle sondes is dit vers 4. Toe sê die slang vir die vrou, julle sal beslis nie sterf nie, maar God weet dat julle oë sal oopgaan die dag as julle van daardie boom eet. En dan sal julle, en hier lê die kern van die sonde, dan sal julle soos God wees, deurdat julle alles kan ken. Wat verkoop hy aan die mens, aan Eva? Vriende, hy verkoop vir haar die oersonde, maar hy verkoop vir haar ook dit wat jou huwelik elke dag probeer vernietig en jou huwelik ongelooflik swaar maak. Hy verkoop aan haar elke egskeiding wat in hierdie wêreld al plaasgevind het. Hy verkoop vir haar in elke gesin wat uitmekaar uitbars. Dit is die kern. Want wat is die kern? Hy sê vir haar, as jy van hierdie boom eet, gaan jy 'n God word. Gaan jy soos God wees. En dan gaan jy in die eerste plek nie meer aan God hoef onderdanig te wees nie, maar dan beslis ook nie meer aan jou man of aan jou vrou. En vriende, dan sê vers 6 dat ek daai woordjie toe geomkring, want dit is waar die sonde begin. Toe besef die vrou dat die boom se vrugte goed is om te eet en mooi om na te kyk en begeerlik omdat dit kennis kan gee, en sy het die vrugte gepluk en dit geëet. En nou moet jy sien wat gebeur net daarna. Toe die verhouding tussen God en mens verbreek is, toe die sonde teen God gekom het, van daai oomblik af is die verhouding tussen mens en mens ook verbreek. So wat gebeur hier, vriende? Jy moet dit vanoggend verstaan, want dit is wat elke dag jou huwelik aanval. Wat gebeur hierso, vriende? Die verhouding tussen God en mens verbreek, want hoekom? Hy het ons gesê, ons is sy verteenwoordigers op aarde, sy beeld. En voor die sondeval het Adam en Eva die hele tyd net vir die ander persoon gesorg en vir die ander persoon liefgehad. En toe kom die sondeval en wat gebeur toe? Die oomblik toe die sondeval kom, wat gebeur? Toe sien hulle dat hulle kaal is. En toe sien hulle dat hulle verskillend lyk. Vriende, Adam en Eva kon vir dekades lank, vir eeue lank in die tuin van Eden geleef het. Hoekom? Want hulle het nie oud geraak. Die uiteinde van die sonde is die dood. Voor en met die sondeval, voor die sondeval, was daar nie veroudering nie, sou jy nie dood gegaan het nie. So tannie Eva het op 120 net so gelyk soos wat sy op 20 gelyk. Vriende, die sonde is 'n verskriklike ding, met alle respek gesê teenoor 'n tannie wat 120 is, maar sy kon nie verouder nie. Maar wat gebeur toe, vriende? Ons hoor dat God het vir Adam en Eva gemaak as sy modelmense, maar die oomblik toe hulle die verhouding tussen God en mens verbreek, toe is die verhouding tussen mens en mens ook breek. En nou moet jy verstaan vanoggend, wat is daai verbreeking? Wat het dit veroorsaak? Wat veroorsaak dit? Die oomblik toe hulle verhouding met God verbreek is, toe sien hulle dat hulle kaal is en anders as mekaar lyk. Hoekom hulle dit nog nooit voorheen gesien nie? Dis 'n geestelike betekenis. Hoekom? Want Adam, vriende, het 24 uur van die dag net na Eva gekyk en net vir haar versorg. Eva, het jy genoeg vrugte om te eet? Eva, het jy genoeg groente om te eet? Eva, slaap jy veilig? Slaap jy warm? Eva, wat is jou drome in hierdie lewe? Eva, hoe was jou ontmoeting vanmiddag met God gewees? Eva, my vrou, jy is alles, en hy het nooit na homself gekyk. Die oomblik toe die sonde kom, toe kyk Adam na homself en hy sien dat ek lyk anders as ek kaal is, as my vrou, en hy begin dien homself, en dit gaan oor homself. En daai virus, vriende, gaan reg deur die Bybel. Waar is die volgende plek waar ons lees waar hierdie virus plaasvind van dominansie en van onderdrukking? Julle het dit in kinderkraans die prentjies geteken. Dit was my gunsteling prentjie. Die volgende plek is waar Kain vir Abel doodslaan. En jy kan vanoggend met die verhaal maak wat jy wil. Jy kan vanoggend sê daar was regtig 'n mens met die naam van Kain en Abel. Dit was werklik Adam en Eva se eerste 2 kinders. Dit is fyn. Daar's niks meer verkeerd as jy dit so glo nie. Maar as jy begin besef wat beteken die woord Kain en wat beteken die woord Abel,
dan sê dit ook iets vir jou vanoggend. Die woord Kain, liewe vriende, beteken in Hebreëus aggressiewe man, dominerende man, weerbarstige man, autoritaire man, sterk man. Dis wat die woord Kain beteken. Wat beteken die woord Abel in Hebreëus? Asemteegie, sagtheid, 'n asemteegie. En weet jy wat, vriende? Elke oggend as jy in jou huwelik wakker word, dan besluit jy, wie gaan vandag vir wie doodslaan? Wie gaan vandag wen? Die Kain in jou of die Abel in jou? En die sondeval en die duiwel sê vir jou dat die Kain in jou moet oorwin. En die media waarin ons leef, in die wêreld waarin ons leef, sal dit ook vir jou sê. Jy verdien dit, jy het hard gewerk hiervoor. What's in this for me? Ons neem selfies, ons neem in die oggende, hoe ver stap ons bedags. Alles gaan oor me, myself en I. En die wêreld en die duiwel gaan vir jou in jou huwelik dit verkoop, dat dit oor jou gaan. Dat Kain maar kan wen. Maar vriende, dis nie volgens die woord nie. Wat is die volgende plek waar ons sien dat hierdie onthou die onderdanigheid, ons tema van die oggend, waar ek moet wen. Die volgende tema waar ons dit sien is waar hulle die toring van Babel bou. Hoekom bou hulle die toring van Babel, liewe vriende? Om by God uit te kom. Hoekom? Want die verhouding tussen God en mens wat hulle in die eerste Adam en Eva gehad het, is verbreek. So wat doen hulle nou? Nou bou hulle 'n toring om by God uit te kom. Hoekom? Want hulle wil weer soos God wees. En vriende, daai virus gaan reg deur die Ou Testament. Mense slaan mekaar dood, mense vernietig mekaar. En daai virus kom ook in die Nuwe Testament uit. Dis die vriende, as jy dit lees, is soos 'n goue draad deur die Bybel. Wat is die ding waaroor die 12 disippels met mekaar beklei? Gaan lees die evangelies, die disippels beklei nooit met mekaar. Hulle beklei met mekaar net oor een ding. Toe hulle op pad is na Emmaus toe, op pad, toe vra Jesus vir hulle, waaroor het julle so oor die kabel en beklei langs die pad? En toe sê hulle vir hom, dit gaan oor wie is die belangrikste in u oë. Wie is die belangrikste in die koninkryk? Wie van ons 12 is die baas? En daar kom daai dominerende heersoor gedrag weer uit. En vriende, wat dan? Dan kom Christus in sy drie-eenheid wat ons vandag gesien het in die verhouding waarin hy leef, en dan sê hy, ons kan nie meer hierdie verhouding wat gebreek het tussen ons en die mens, ons kan nie meer so voortleef, die mense vernietig in mekaar. En toe besluit hulle in die dagbestuur van die drie-eenheid, een van ons moet af van aarde toe. Een van ons moet die aanvanklike Adam en Eva en God verhouding weer kom herstel. En wat doen Jesus? Hy kom hang in 'n kruis. En toe aan die kruis hang, toe vat hy vir God aan die een hand, en hy vat die mens in die ander hand, sy verteenwoordiger, en hy bring hulle weer by mekaar uit. En hy hang tussen hemel en aarde. Hoekom, vriende? Want daar was nie plek vir hom op aarde nie, want hulle het hom gehaat. Maar daar was ook nie plek in die hemel nie, want hy was dit deurdrenk van sonde. Toe hang hy maar tussen hemel en aarde. En in daai posisie bring hy vir jou en God weer by mekaar uit. En tot en met daai dag, vriende, was daar polygame huwelik in die Ou Testament. Salomo het 100 vrouens gehad. Waaroor gaan dit as jy 100 vrouens het? Dit gaan oor dominansie. Dit gaan oor ek is in beheer, en ek het hierdie klomp vrouens as onderdane om my, wat die hele tyd rondspring, en elkeen verrig 'n ander funksie en bedien my. Dit gaan oor dominansie, en die feit, die oomblik toe Christus aarde toe kom, toe begin homogame huwelike. Homogame huwelike, waar een man en een vrou mekaar kan dien en lief hê. Verstaan u nou die woorde? Man en vrou, wees uit eerbied vir Christus aan mekaar onderdanig. Want as dit nie vir Christus was wat aarde toe gekom het nie, sou jy in ongelooflike vyandskap geleef het met jou man of jou vrou tot vandag toe. En dan sou jou huwelik miskien nog slegter gelyk het as wat hy nou gelyk het. Ek sê dit nou met 'n smile, want een van my predikantvriende klim al by die synode uit, en ek ken hom nou al so goed. En toe hy uitklim, toe sien ek maar, hy klap hy kar se deur so met so lekker golfswaai, klap hy hom toe. En hy stap so weg, en ek sien sommer, want hy nou net op die foon gepraat.
En hy sê vir my van, hy sê, as 'n gelukkige huwelik lyk soos myne lyk, nee, hy sê, hy wil lukkig weet hoe lyk 'n ongelukkige huwelik. Vriende, ek vra vir u dat u sal blaai, want ons moet die sirkel klaarmaak na Filippense 2 toe. Filippense 2. Filippense, bladsy 258, ek kry bietjie weg in 'n ou se Bybel, bladsy 258. Want ek wil hiermee afsluit oor die rol van die man en die vrou in die huwelik, Filippense 2. Filippense 2 vers 3. Kom ons luister gou hoe gee Paulus vir ons die medisyne vir hierdie virus? Wat sê Paulus, Filippense 2 vers 3? Moet niks uit selfsug of eersug doen nie. Maar in nederigheid moet die ander een hoër ag as homself. Hoorie vriende, die oersonde van die afbreek van onderdanigheid. Paulus kom herstel dit. Hy sê moet niks uit eersug of elsug doen nie. In jou huwelik vanoggend, geliefde vriende, staan daar moet niks uit selfsug, maar in nederigheid moet die ander een hoër ag as jouself. Julle moenie net elkeen aan sy eie belang dink nie, maar ook aan die van ander. En dan die pragtige lied, die hymn, die lied, die gesang wat deur die Jode gesing is, en hy word tot vandag toe nog in Israel gesing, en hy is in ons Bybel opgesluit, dis hoekom hy so effens meer kursief geskryf is. Die volgende woorde, vriende, hierdie is die resep. As jy wil, gaan fotostateer dit vir jou, knip dit uit, sit dit voor in jou beursie, sit dit enige plek waar jy kan elke dag sien, want dit is die resep vir jou meneer en mevrou se gelukkige huwelik. Wat sê die resep? Dieselfde gesindheid moet in julle twee wees, wat daar ook in Christus Jesus was. En luister nou weer eens die vernedering, nê? Hy wat in die gestalte van God was, het sy bestaan op 'n godgelyke wyse nie beskou as iets waaraan hy homself moes vasklem nie. So hy was nie gepreoccupeerd met sy koningskap en sy hemelse heerlikheid nie. Hy het hom nie daarself aan vasgeklem nie, maar nou sê vers 7 die kern van hierdie gedeelte. Maar hy het homself verneder. Liewe vriende, niemand het ooit vir Christus verneder. Christus het besluit, ek sal myself verneder. Deur wat te doen? Deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem en aan mense gelyk te word. En toe hy as mens verskyn het, het hy homself verder verneder. Hy was gehoorsaam tot in die dood. Ja, die dood aan die kruis. En liewe vriende, wat dink God hiervan? Hy merk die vraagstel, wat gee God vir hom? God gee vir hom vers 9. Daarom het God hom ook tot die hoogste eer verhef en hom die naam gegee wat bo elke naam is, sodat die naam van Jesus elkeen wat in die hemel en op die aarde en onder die aarde is, die knie sou buig en elke tong sou erken Jesus Christus is Heer tot eer van God die Vader. Liewe vriende, liewe doopouers, as jy vanoggend 'n hemelse huwelik wil hê, met ander woorde, as jy wil hê God met jou huwelik tot die hoogste eer verhef, want jy kry ongelukkig net twee tipes huwelike op aarde. Jy kry of 'n hemel op aarde huwelik of 'n hel op aarde huwelik. As jy 'n hemel op aarde huwelik wil hê vanoggend, vriende, en jy wil dit hê wat God vir Jesus gegee het om tot die hoogste eer te verhef, jy wil 'n top huwelik hê, is daar net een resep. Raak 'n slaaf in jou huwelik. Dien jou man, dien jou vrou. Omdat jy 'n vrou is? Nee. Galasiërs 3 vers 28. Daar is nou nie meer man en vrou nie, en daar is nou nie meer Griek en Jood en vry en slaaf nie. Maar in Christus is julle almal een. Almal kinders van Abraham. Hoekom? Want wat het God in Christus kom doen, vriende? Hy het die aanvanklike, die mens wat die beeld van God, die verteenwoordiger van God op aarde is, het hy kom herstel. En dit hang nie van geslag af. En daarom, vriende, jy moet jouself verneder. En ek wil begin afsluit met hierdie woorde.
Beteken dit nou dat wanneer, en ek wens ons kan die week baie daaraan gewy het, maar ons het nie die tyd daarvoor nie. Beteken dit nou dat jy, wanneer 'n man 'n narcissus in die huwelik is, en 'n vrou het 'n afhanklike persoonlikheidssteuring, en daai twee mekaar soos magnete aantrek, en die man die vrou sal vernietig, tot emosioneel aftakel eers, en dan tot fisies, totdat hy haar sal doodmaak. En ons het die afgelope tyd baie daarvan in die media gesien. Beteken dit nou dat die vrou moet teruggaan na die man toe en sê, my oog is al so geslaan, ek is al so afgekraak, jy het my al vernietig, ek mag nie gemering op aansit as ek gaan werk nie, ek mag nie vriende hê nie, hou my van my familie af weg, dat ek die hele tyd sal sê, maar ek is mos nou 'n slaaf, ek dien jou. Nee, liewe mevrou, as jy so dink, het jy 'n afhanklike persoonlikheidssteuring, kom sien my in terapie, daar's fout met jou. Dis nie wat hier staan. Jy dien nie jou man en jy dien nie jou vrou, vriende, uit swakheid uit nie, want dan is dit 'n persoonlikheidssteuring. Jy doen dit juis vanuit krag. Want sê Mahatma Gandhi, net sterk mense kan ander mense vergewe en net sterk mense kan ander mense dien. As jy dink dat jy in jou huwelik altyd op jou rug moet lê en sê, ag sorry en loop maar oor my en dit is fyn, nee, dan weet jy nie wat dit beteken nie. Jy doen dit vanuit krag. Jy sê, omdat ek Christus liefhet, nee, sal ek my lewensmaat se volle potensiaal ontsluit. En ek doen dit vanuit sterkte, maar vriende, sterk mense is mense wat al hoe rustiger, al hoe sagter en al hoe meer liefde gee. Ek wil afsluit met die woorde wat ek so baie gebruik. Dit sit net vanoggend 'n cherry op die koek en dit is mense wat hulle self liefhet, vriende. Dink baie van hulle self. En daarom dink hulle nooit aan hulle self. Maar mense wat hulle self nie liefhet nie, dink baie min van hulle self. En daarom dink hulle 24 uur van die dag net aan hulle self. Wanneer Christus Jesus homself verneder en daar aan die kruis hang as 'n kaal man, doen hy dit as die sagste leier van alle tye, maar waaragtig ook as die sterkste leier van alle tye. Liewe man en vrou, as jy 'n gelukkige huwelik wil hê, gaan verneder jouself in jou huwelik vanuit krag. Gaan begin dien. Gaan begin belangstel in wat is jou vrou se drome, wat is jou man se drome, wat is vir hulle maklik, wat is vir hulle moeilik. Fokus op jou lewensmaat. En dan die laaste woorde wat 'n filosoof eendag gesê het, as jy gelukkig wil wees, moet die streepie op die y, moenie trou nie. Maar as jy iemand anders gelukkig wil maak, trou. Ons moet saam. Vriende, ons gaan almal saam bid deur die sing van hierdie pragtige lied. Ons wil vir mekaar sê dat ware liefde is waar ons mekaar dien en waar ons mekaar omgee. En dat die Here in ons harte sal spreek vandag. En dat ons sal sê, my Here, ek het u woord nou gehoor. Help vir my in my huwelik. Kom ons sing net hierdie eerste vers. Sing net die eerste vers en ons sing dit ook net een keer deur as 'n gebed. Spreek Heer, spreek, want u dienaar luister. Vriende, daar's nou geleentheid vir die offergawes. Kom ons gee die offergawes in.
Vriende, ek wil net die enkele afkondigings vir julle voorhou. Ek begin by die gemeenteete. Sondag wat kom, dis ons Pinksterfees die oggend met 'n nagmaal hier en na die tyd gaan ons almal heerlik saam eet. Vriende, bederf jouself, dis R80. Waar gaan jy by enige restaurant nog vir 'n volledige boerekos ete met 'n heerlike nagereg kry vir R80. So asseblief die kaartjies en die besprekings, as jy nie nou geld het nie, gaan bespreek net die ete by Attie, by die ontvangslokaal, by die inligting, as jy klaar is, agter by die deur, 'n heerlike ete in die saal Sondag na kerk. En vriende, dan is ek baie opgewonde om vir julle te sê, ons het in ons gemeente 'n borgeboer met voer, waar ons die Karoo boere in die Williston omgewing help met fisiese voer vir hulle skape, want dit lyk so daar, vriende, en vir julle die ongelooflike nuus gee dat ons is nou in ons 3de week uit ons gemeente uit, en ons het nou R120,000 so ver, het ons bymekaar gemaak. Kom ons gee 'n lekker hande klap. Vriende, die hele projek gaan aan vir die jaar, moenie ophou gee nie, asseblief. Ons het uitgewerk, ons het nou al so 300 voereenhede kan ons gee. 'n sak mielies en 'n sak pille wat ons vir boere gee om aan die lewe te berei. Vriende, so ongelooflike voorreg vir ons om dit te kan doen. Loof die Here ook daarvoor. En dan vriende, wil ek vra, Attie, is daar nog iets wat ek vergeet het? Die? Kan jy hoor nie? Wyn. O ja, dankie Attie. Daar's heerlike wyn in die voorportaal vir al ons doopouers en vriende van julle. As julle van die Strooidak wyn daarvoor kan julle daar vir julle met Attie gaan regmaak, en dan is dit vir jou aandenking. Ek gaan nog so 'n bietjie bly as jy wil hê ek moet die bottels vir julle teken, is julle baie welkom vir julle te gaan kry. Vriende, kom ons staan, dan sluit ons af. Net voor ons afsluit, ons is nou staande, en ek wil net vir oom Frikkie sê, baie geluk met sy verjaardag vanoggend. Oom Frikkie, jy's 'n dierbare, jy's 'n mentor vir my, en soos 'n eie pa vir my. So vriende, oom Frikkie, julle is wonderlike gemeentelede vir ons, deur diep waters die afgelope 5 jaar, en ons wil as gemeente vanoggend vir jou baie geluk sê. Kom ons gee net vir oom Frikkie 'n lekker hande klap. Kom ons sluit af met hierdie pragtige seënbede vir Afrika. Seën ons Here God, seën Afrika, laat sy mag tot in die hemel reik, oor ons as ons in gebiede vra, seën ons in Afrika, kinders van Afrika. Hou u hand toe Heer oor Afrika, lei ons tot by eenheid en begrip, oor ons as ons u om vrede vra, seën ons in Afrika, kinders van Afrika. Daal neer o Gees, Heilige Gees, daal neer o Gees, Heilige Gees, kom woon in ons, lei ons, o Heilige Gees, lei ons, o Heilige Gees. Seën ons Here God, seën Afrika, neem dan nou die boosheid van ons weg, maak ons van ons sonde ewig vry, seën ons in Afrika, kinders van Afrika. Daal neer o Gees, Heilige Gees, daal neer o Gees, Heilige Gees, kom woon in ons, lei ons, o Heilige Gees, kom woon in ons, lei ons, o Heilige Gees,
lei ons, o Heilige Gees, lei ons, o Heilige Gees. Vriende, elke oggend as jy opstaan, is daar 'n Kain en dan is daar 'n Abel in elkeen van ons. Mag die Here gee dat jy elke dag Abel sal laat oorwin. Amen. Seën ons Here God, seën